Die kinders van Israël het vrygeraak uit ballingskap. Teruggekeer naar Jerusalem, die tempel herbou. Verlede week het ons gezien waar die volk die mure van die stad herbou. Maar het was niet zonder problemen geweest nie. Die volke rondom die streke rondom Jerusalem, wat nie gehad dat die stad herbou moest word nie, en hulle het moeilikheid veroorsaak vir die volk. Onder leiding van Nehemia het die volk sterk gestaan en het hulle wel hierdie stadsmure geherbou in so min as 52 dae. Vandag en hierdie week gaan ons kyk na probleme van binnen af en hoe Nehemia en die volk dit hanteer het. Graag wil ek ons paneel aan u bekendstel. Sê vir ons wie jy is en sê bietjie vir ons, wat denk jy van die wet? Ek is Rianne Lange en soos ek reeds gesê het, ek is 'n geregsdienaar en daarom is die wet vir my baie belangrik, want sonder wet is daar net anargie. So daar moet die wet wees om ons hele lewens, enige land het die wet nodig om sy burgers te lei en te bestuur en te gesorg dat alles ordelik geskied. Daar moet die wet wees, elke ou kan nie net maak soos hy wil. Ok, amen. Hi, ek is Craig. Vir my die wet is baie belangrik, want as ons nie een wet het nie, dan hoekom moet ek eintlik, ek is een predikant, hoekom moet ek dan eintlik een predikant wees? Dan preek ek vir wat? Amen. Ek is Marikie en ek is een student, so as ek aan een wet denk, dan is die eerste ding wat ook in my kop opkom, is kopiereg wet. Sien in dat ons soveel assignments doen, en hierdie assignments het baie te doen met kopiereg. Jy kan nie net woorde net so oorvat nie, want ons het stil. En dit is net so met enige ander ding. Jy kan nie net sê wat jy wil nie. Ons landswet het ook een ding wat sê, ja, jy het recht tot vrye spraak, maar jy het ook een verantwoordelikheid op dit wat jy sê. So dit is waarin ek denk, wanneer ek denk aan die wet. Amen. As ek denk aan die wet, wat ek denk van die wet is, die wet is goed, maar is verbasend, dat die wet kan gebruik word en gebruik word om ander mense te onderdruk. En my naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Les 5 om die doelstelling van die wet te ken. Ons geheetekst is in Nehemia 5 vers 11 en as een mens hierdie geheetekst gaan lees sonder om te weet waar oor hierdie hoofstuk gaan, maak het nie vir jou sin nie. Die eerste keer toe ek die vers lees, toe krap ek op, toe sê ek, verstaan nie wat die aangaan nie. Dit sê die volgende, gee dan vandag nog hulle lande, hulle wingerde, hulle olijfbome en hulle huise aan hulle terug, en die honderdste deel van die geld en die koring, die mos en die olie wat julle aan hulle geleen het. Nou, ons vorige kwartaalse les het gegaan oor om die armoediges te help, om daar te wees vir die mense wat hier moeilike tye gaan, om goedgesind te wees teenoor hulle. En dit is verbasend dat ons, selfs nadat hierdie volk uit ballingskap uitgekom het en die omstandighede waarin hulle self bevind, dat ons sien dat die volk soos voorheen hulle self weer skuldig maak aan hierdie selfde sonde van onderdrukking van die armes. Maar is dit ook nie een eeuwe, ouwe strijd wat die wereld voer tussen die rijkes en die armes, en die gaping tussen die rijkes en die armes, om iets daaromtrent te doen, om die gaping weg te vat. En tot vandag toe nog, is daar net nie oplossing gekry daarvoor nie. Soveel land het al probeer, en soveel verskillende type regeringe is in plek gestel om juist dit aan te spreek, maar nog steeds bly die gaping tussen die rijkes en die armes altyd te groei. So Jesus' woorde is baie waar hy gesê het in Matteus 26 vers 11, toe hy sê, want die armes het julle altyd by julle. Die armes sal altyd daar so wees, nee. En hier vind ons dat die volk, dat die rijkes die armes onderdruk, en hulle doen dit deur die gebruik van die wet wat God vir hulle gegee het. So, die volk het gekom en hulle het gruwe gehad wat hulle ingedien het. En Marietjie, vertel vir ons, wat was daai gruwe gewees by Sondagse gedeelte? By Sondagse gedeelte sal ons sien nie dat die opskrif is die volkse gruwe. En hierdie gruwe gaan ons sien in Nehemia 5 vers 1 tot 5 en dan gaan dit vir ons lees.
Nehemia 5 vers 1 tot 5. En daar het een groot geroep van die volk en van hulle vrouwen ontstaan tegen hulle broers die Jode. En sommiges het gesê, ons seuns en ons dogters, ons is baie, ons wil koring hê dat ons kan eet en lewe. En ander het gesê, ons lande en ons wingerde en ons huis moes ons verpan, zodat ons koring kon koop in die hongersnood. En ander weer het gesê, ons het op ons lande en ons wingerde geld geleen vir die belasting en die koning. En nou, ons vlees is soos die vlees van ons broers en ons kinders soos hulle kinders. En toch moet ons nou, ons seuns en ons dogters, tot slawe verneder. En van ons dogters is alle verneder, is al verneder, sonder dat ons daar iets aan kan doen. En ons lande en ons wingerde behoort aan ander. Hier sien ons wat die griewe is. Want ons het gesien dat onder Nehemia se leierskap het dit beter begin gaan met hierdie volk. Maar aan die binnenkant was daar steeds probleme gewees. Nou dat die probleme wat van buitenkant af gekom het, een bietjie stop gesit was en dit kon hanteer word, het hulle begin om dinge binnen te ontstaan. En dit is hierso waar die leiders en die rykes, die armes en die minder bevoorregtes vir eie gewin gebruik het in hierdie situasie. Nou, en wat hier so gebeur het, soos het ons gesien het, is dat die armes sy land is weggeneem. En hierdie het alles gebeur, hulle land wat weggeneem is, hulle kinders wat naderhand as slawe gebruik moes word om hierdie belasting terug te betaal, is as gevolg van belasting. Want volgens die Persiese regering het hulle vereis dat die belasting van 350 talente silver jaarliks aan die provincie van Juda betaal moes word. En natuurlijk is dit nie iets waarvan die armes baie gehad het nie. En ek kan dink dat 350 talente in daai tyd baie geld was. En dan om vir 'n arme om dit terug te betaal is moeilik. En as gevolg van dit het hulle begin swaar kry. Rarig begin swaar kry, dinge het begin sleg gaan. En so moes hulle dan nou gegaan het om dalk geld te leen by hulle buurman. En as hulle dan nou nie daai geld kon betaal nie, moes hulle 'n plan maak om hulle skuld te vereffen. Want dan gaan jy nou by jou buurman geld te leen om jou belasting te betaal. Volgende jaar het jy weer nie geld nie, jy het ook nie geld om jou buurman se belasting terug te betaal nie. En dis toe nou waarop hulle opeindig wat hulle kinders moest opoffer. Wat hulle kinders as slawe moest gaan werk het om hierdie skuld terug te betaal. En dit is waar hulle uitgeroep het en hierdie grief aan God gestuur het en gesê het. En nie so hartseer was oor, dis hulle eie mense. Hulle eie mense, Jode soos hulle, wat hulle dan moes gegaan het en hulle kinders moes gewerk het onder hulle eie mense. En natuurlik bevind ons in vandag tye wanneer ons sondes ons eie toedoen, wat het gebeur as gevolg van ons eie toedoen, soos dinge wat met ons gebeur, slegte dinge. En dan is ook ander kere waar goeders gebeur wat nie ons toedoen is nie, soos iemand wat kanker kry. Dis nie noodwendig daai persoon se toedoen nie. En dan bring het ons by die vraag wat hieronder is, wat sê, dis nogal merkwaardig dat mense toe onder ekonomiese verdrukking gebuk gegaan het, en nou ook, want soos ons gesien het, dis die belasting wat hulle onder gekry het, en hulle meerdere broers en susters wat hulle ook dan nou nie bygestaan het. Ja, wat interessant is daar, soos kies Marietjie, is, daai tyd was daar ekonomiese verdrukking. Vandag in 2019 is daar nog steeds ekonomiese verdrukking. Dit lyk my, dis soos 'n plaag deur die eeuwe heen, nee? Excuse. Dit is 'n deurlopende ding wat ons kan sien oral, dat daar is nog altyd ekonomiese druk en vir my lyk dit of dit net besig is om al hoe erger te word. Amen. Want die mensdom raak het al hoe meer suinig. Verder vra hulle hierso vir ons, watter boodskap moet ons uit die feit kry dat hierdie onderwerp dikwels deur die Bybel aangespreek word? Ek neem aan hulle neem die onderwerp van ekonomiese onderdrukking. Dit is nogal interessante vraag daai, want as die mens na Vrydag toe gaan, is daar een vraag wat hulle vra, hoekom vorm selfsug die kern van die mense probleme, wanneer dit oor geldsake en verhoudings tussen mense gaan? Dis om het gaan oor geld. En ons weet mos nou, geldsake en selfsug is aan mekaar gekoppel. En het lyk amper die ekonomiese druk mense in 'n selfsugtige rigting in. Hulle is amper bang vir wat gaan gebeur en nou maak hulle hierdie plannetjies soos wat by maandag gaan uitkom. Ja, baie beslis. Wat vir my hartseer is dat hierdie ouens hulle eie
landsgenote nou misbruik om geld by hulle te kry. Wat baie hartseer is, maar ons gaan maandag gaan ons meer daarna kyk. Dankie Marietjie. Maandagse gedeelte. Oké, so maandag is teen die bedoeling van die wet en die eerste vraag daar is, lees Nehemia 5 vers 6 tot 8 en sien Exodus 21 vers 2 tot 7. Waarom is Nehemia verantwoordig? Oké, nou ons weet van die vorige week het ons gepraat van die slavernij waarvan jy ook gepraat het. En mense het die reg gehad om mense in slavernij te verkoop. So, dit was wetties geweest, maar mense het nie die reg gehad om rente te vra van hulle mense. En terwyl hulle net 1% per maand gevra het, wat 12% per jaar is, in vergelyking met die Mesopotamiese tekste, wat gewys het dat hulle 50% op silver gevra het en 100% op graan gevra. So, dit lyk asof hulle presentasie wat hulle vra is eintlik so min. Maar ons word gesê dat ons nie rente van mekaar vra nie, maar hierdie ouens is nou onder druk wat ons in Sondag gesien het en nou begin hulle met hierdie ding. So, 'n vraag wat ek vir julle het, wat ek net bietjie meer hoe sal ek sê clarity wat gehad het is dit was die bedoeling van die wet wat hier oortree was. So ek wil net bietjie meer daar verstaan het van julle. Ek meen hulle kon mense in slavernij verkoop. En so wat kan julle hier bietjie uitbring? Kan ek vra dat ons dan net hierdie Nehemia 5 vers 6 tot 8 lees. Right. Dat ons hier die agtergrond kry, kan ek dit kan lees, is dit reg? Sure. En ek was baie verontwaardig toe ek hulle geroep en hierdie woorde hoor. Natuurlik wat ons nou op maandagse les gelees het, waar hulle sê hierso dat ons het die kos om te eet nie en ons kinders is as slawe verkoop en hulle is verneder. Yes. Vers 7. En ek het by myself beraadslag en met die edeles en die leiers getwis en aan hulle gesê, julle leen uit op woeker, elkeen aan sy broer en ek het 'n groot vergadering teen hulle belê. En aan hulle gesê, ons het ons Joodse broers, wat aan die heidene verkoop was, na ons vermoë losgekoop, en toch verkoop julle jul broers, so dat hulle aan ons moet verkoop. En hulle het geswyg en geen antwoord bevind nie. So, om by hierdie antwoord uit te kom, wat hier gebeur is, die Jode, toe hulle na Israel toe kom, toe kry hulle van hulle mede-Jode, wat slawe aan die heidense nasies is, en hulle gaan toe en hulle koop hulle terug, dat hulle kan terugkom na die nasie toe. Maar hierdie mense, wat nou armlastige mense is, het hulle toe nou self van hulle slawe gemaak. Hulle het hulle vrygekoop, net om weer van hulle slawe te maak. Wat hulle gedoen het, is nie verkeerd nie, want as ons in Exodus 21 vers 2 tot 7 lees, dan lees ons daar dat het is toegelaat. Jy mag een mede-Hebreër as een slaaf aangehoud, maar na 7 jaar moet jy hom laat vry weggaan, ensovoorts, ensovoorts. So, hulle was nie verkeerd volgens die wet nie. Maar as mens kyk na die omstandighede waarin hulle was, was het die verkeerde ding gewees om te doen. Hulle was veronderstel nie net om die stad te herbou nie, maar om die volk weer te herbou. Ek meen, vorige profeet Esra het gekom en het hulle van die Bybel geleer. Die volk Israel weer terug laat keer na God toe, na Godse wet, na Godse verordeninge toe. En ja, hulle het gewandel al volgens, maar daar is 'n hard gedeelte van die wet. Ja, hulle kon hulle broers as slawe gebruik, maar dink bietjie wat jy nou doen. Hy was 'n slaaf gewees, jy koop hom vry, maar nou is hy weer 'n slaaf. En nou kan hy nie, van die Jode kan nie bekostig om van hulle broers kan nie bekostig om koring te plant nie, nou koop hulle koring by jou, en nou geef hulle geld, vir die koring, hulle kan jy betaal nie, nou vat jy hulle kinders as Jode, kyk die omstandighede, die ekonomiese druk waarin die volk is, die stad leef verwoes, hulle is besig om die plek te herbou, ja, hulle het gedoen wat die wet sê, hulle kon doen, maar hulle moes daarom bietjie sagter en hard gewees het, en toegelaat het, dat, om vir hulle te sê, wat ons nou gaan sien, hoor jy so, julle skuld ons niks nie, ons is een volk, ons moet saam opstaan, en ons is saam besig om hierdie stad en hierdie nasie weer op te bou. So het jy nou probeer sê, dat die gees
van die wet of die bedoeling van die wet is, dat het amper hulle plig is om elkaar te helpen uit die verdrukking uit. Ja. En nie net aan te hou, dit is wetties. Dat is recht, ja. Right. Recht, ja. Ja, ons is gaan kyk, hulle geef ons by die vraag, Micha 6 vers 8 om te gaan lees. En ek weet nie of die Afrikaanse vertaling het eintlik vir my so mooi soos wat die Engelse vertaling sê, maar die Afrikaanse vertaling sê, hy het jou bekend gemaak oor mens wat goed is, en wat vraag die Here van jou anders, as om reg te doen, en liefde te betrag, en ootmoedig te wandel met jou God. Die Engelse tekst vir jy sê, to do justly, to love mercy, and to walk humbly before your God. Mm-hmm. Nou, dis nie, be merciful sometimes nie, beteken love mercy, so jy moet, mercy moet 'n gedeelte van jou karakter, van jou persoon wees. En as jy genade het teenoor jou medebroer en sister, dan sal jy nie van hulle rente veeg nie. Ons weet nie hoekom is hierdie ouens ryker as die ander nie. Is van hulle basis, want hulle praat van die leiers van die volk en die prinsen en die goede. Ons weet nie of hulle almoes of dinge skryf van die Persiese regering af, wat hulle in 'n beter posisie bestel nie. Ons weet nie, onthou in die tyd toe Babylon ook mense weggevat het, het sekere groep achtergeblei as landbouwers, hulle moes die grond bewerk en so aan, en die mense kon vir hulle rykdom opgebou het. Nou kom hierdie mense uit ballingskap uit, en nou vat ons advantage van hulle. Ons het die voordeel gehad, ons kon ons land bewerk, ons kon ons goedes reg kry. Die huise plaas het brak gelê en hy was nie bewerk nie, sy opgaardamme was nie gebou nie, of ons weet nie wat sy omstandighede nie, maar hulle het nie die genade gehad, die liefde teenoor die broer, om te sê, wel, ons gaan jou help totdat jy bo kom. Ek dink dit is wat hy bedoel van hulle die gees van die wet geskenk. Daar is 'n vraag onder op maandag, op watter maniere kan ons selfs onopsetlik die letter van die wet navolg, terwyl ons die bedoeling van die wet skend? Okay? Vir my, ek dink ons moet pas op, laat ons nie net Adventiste traditie volg nie. Ons het nodig om verder te dink, we need to think out the box. Ons het nodig om hierdie werk klaar te maak. As het nou so gedoen is vir 1000 jaar, of dit is die orde van diens, of dit of dat, ons het nodig om te dink, as iemand iets anders doen, so what, en hoe gaan ons het benader? Ek dink, mens kan het ook baie mooi met Naaman sien, wat twee hoopies grond vraag van Israel, dat hy dit kan terugvat. Nou wie gaan aanbid op twee hoopies grond? Is bekie snaaks, maar Elisa spreek om nie eens aan nie, so ons moet dink, jy weet, hoe gaan ons dinge benader? Op hierdie vraag, ek het byvoorbeeld, ek het hier in Welkom gepreek een keer, in Virginia geblei, en ek het so'n ou pampoenkoets gery, Big Six Ford, wat een stasiewaal was, hy was so'n pampoenkleer, ja, vreselike kar, en die ding in die hele tyd water gelik, en dan het hy oorgekook, ja. So pad Virginia toe, was nog nie eens uit Welkom uit, toe begin die ding te kook, ja. En net as jy by Welkom uitgaan, is daar een garage in linkraak, nou dis die Sabbat, mm-hmm. En ek gaan toe gauw daar in, en ek maak koop, en ek vat die waterborrel, en gooi met vol water, en ons net by die huis kan kom, mm-hmm. Maar intussen toe ek daar by die garage was nou die verkeerde Afrikaanse woord, nee, by die volstasie was, ja. Toe is daar ander Adventiste wat na my preek geluister het, wat toe nou daar voorby geruid en my al gesien het. Ja. En hy het goed geskinner. Hy het nou net gepreek in die kerk en daar gaan op die Sabbat en hy gegooi petrol in. Ja, nee. Maar hy ken nie die omstandighede nie, nee. Mm-hmm. So, ja, soort van ook hierdie mense, ja, hy breek, jy weet, jy weet, jy weet, maar hy ken nie die achtergrond van die story, wat regtig daar gebeur het nie. Rikie? Ja, en ek dink hier, eintlik dit te doen, is dit hulle wat meer die wet gebreek het. Want daar het Bonnie die wet gebreek nie, maar om sleg te praat met die skinner, dis nie naaste liefde nie, en dis waar die wet gaan, liefde aan God en liefde aan jou naaste, en om dit te doen is nie naaste liefde betoon. Ja. En wat interessant is ook in hierdie lesie van maandag leraar is, hulle het rente gevra, vir hulle broers, wat hulle nie mag gedoen het nie, maar het is interessant dat die mens wat geklaag het, nie daar word geklaag nie. Dis nogal interessant, weet nie hoekom nie, maar dis die deel van die klagte gewees nie. Hulle het net geklaag oor hulle omstandighede, maar hulle het geklaar dat van een rente gevra word, want daar is die wet wel gebreek, wat ons vind in die Oud Testament. Ja, ons gaan nou voort met dinsdagse gedeelte, wat hulle sê, Nehemia tree op. Hulle sê, blijkbaar het Nehemia sy berisping oor die edeliede en heersse optrede
nie die gewenste resultate opgelever nie. Daarom het hy nie opgehou nie, maar aangehou om vir die verdruktes te veg. Ek meen, ons het dit gesien, ons het dit vroeger gesê, dit was self een van Jesus' groot dinge toe hy op die aarde was, om vir die regte van die onderdruktes te veg en armes te help en so aan. En dit is nogal een waagstuk van Nehemia. Soos ek reeds gesê het, dat ons weet nie, hierdie Heersers het hulle in diens gestaan van die Persiese koning nie, het hulle sekere posities daar bekleed nie, en om hierdie mense nou aan te vat, omdat hulle die armes onderdruk, kon hy vir homself eintlik groot moeilikheid op die hals gehaal het. Hy kan vijandig gemaak het wat hy eintlik nie wil hê nie. Maar hy het nie stil geblei nie, want hy het gevoel, dit is wat God van hom verwag, dit is hoe ons broers moet hanteer. Ons moet ons broers optel, nie onderdruk nie. En hy het aangehou. Hulle sê, maar hy was nie tevrede totdat die oplossing vir die probleem geïmpliteer was nie. En selfs al het hy in die proces vijande wat kragtige invloed gehad het gemaak. Kom ons gaan lees saam daar, wat sê hulle in Nehemia 5 vers 7 tot 12. En hulle vraag is, wat is Nehemia's argumente teen die onreg wat besig was om plaas te vind? Wat het hy gebruik om die mense te oortuig om dit wat reg is te doen? So ons gaan lees Nehemia 5 vers 7 tot 12. En ek het by myself beraadslag en met die edeles en die leiers getwis en aan hulle gesê, julle leen uit op woeker, elkeen aan sy broer. En ek het 'n groot vergadering van hulle belê en aan hulle gesê, ons het ons Joodse broers wat aan die heidene verkoop was, na ons vermoë losgekoop. En toch verkoop julle broers, sodat hulle aan ons moet verkoop. En hulle het geswyg en geen antwoord gevind. Verder het ek gesê, dit is nie goed wat julle doen nie. Moet julle nie in die vrees van onze God wandel, terwille van die smaad van die heidene, ons vijande nie? Ek self, my broers en my mense, het ook aan hulle geld en koring geleen. Laat ons toch hierdie leninge kwytskelp. Gee dan vandag nog hulle lande, hulle wingerde, hulle olyfbome en hulle huise aan hulle terug. En die honderste deel van die geld en die koring en die mos en die olie wat julle aan hulle geleen het. Daarop sê hulle, ons sal dit teruggee en niks van hulle vorder nie. Ons sal net so handel soos u gesê het. En ek het die priesters geroep en hulle laat sweer om volgens hierdie woord te handel. So ons sien hier so dat Nehemia 'n groot vergadering gereël het, uit al die hele volk eintlik by mekaar gebring om hierdie saak aan te spreek. En hy het hoogwaarskynlik op die moontlikheid staat gemaak dat die mense se teenwoordigheid hierdie leiers sou laat skaam kry vir hulle optrede en dat hulle self bang sou word om met die onderdrukking voort te gaan. En ja, Nehemia's aanvanklike argument was op slavernij gefokus, want dit is die, hy het nou net vir hulle gesê, weet, ons het die mense gaan vrykoop waar hulle slawe was, maar nou maak ons van hulle slawe hier, soos jy net toe die in die begin gesê. Baie van die jode hoogs waarskynlik Nehemia ook, het jode wat 'n slawe was vir buitenlanders of vreemdelinge gewerk het, vrygekoop. En nou vraai die edeleiers hoekom, of hulle dit goed vind om hulle eie mense te koop en dan weer te verkoop. Maak dit sin dat Israeliede jode vrykoop, net om dan weer as slawe vir hulle self te gebruik? En ek dink enige mense se logiese redenasie sal sê, nee, dit is nie reg nie. Want ons probeer ons volk bou. Die leiers het geen weerstand gebied nie, want hulle het gesien dat hierdie argument billik was, en daarom het Nehemia aangehou praat. Ons maak baie keer 'n fout, jy weet, as ons met mense praat oor 'n ding, dan sien jy, okay, die ou snap nou wat ek sê, en dan dink ons het die werk gedoen, en dan hou ons nou op praat. Nehemia nie, hy het gesien, toe hierdie ouens luister, toe slaat hy die spyker nou finaal in die kus. En ek dink, dis die ding wat ons ook moet, ons moet nie ding, ons het nou genoeg, as ons een gap sien, as ons sien, ons is nou besig om iemand te oortuig van dit ding, dan moet ons aan, ons moet praat, en ons moet met die punt, moet ons probeer huis toe drijf. Hy vraag vir hulle, moet julle nie in die vrees van onze God wandel, terwille van die smaad van die heidene, ons vijande nie? So hy het eintlik vir hulle gesê, kom ons wys eintlik vir die heidene, hoe ons as kinders van God mekaar hanteer. Want wat wys ons hulle nou? Ons doen maar dieselfde. Ons bely dat ons dien die God van die heelal, die een almagtige God, maar ons tree net soos hierdie mense op. En ek dink, dis 'n ding wat ons baie self in ons kerk vandag ook sien. As jy na die wêreld gaan kyk en jy gaan kyk na die average Adventist, dan sien jy nie 'n verskil
tussen dit wat in die wereld gebeur en wat daar is. Mm. En hierso sê nie hemel vir hulle, maar ons moet anders te wees, ons kan nie dieselfde wees nie. Mm. So, en ek dink dit is vir ons ook een groot berisping, dat ons dieselfde kan opteer. Hy sê, deur te verklaar dat ons toch hierdie leiding kwijtskeld het, hy die wet wat hierdie praktijk met die mede Hebreërs gebied het bevestig en gedemonstreer dat terwijl hy die goewerneur was, hy graag sou wil hê dat mense besorg teenoor mekaar sou moes wie optree. Dis verbasend dat die reaksie eenparig was. As, dit is wat die, so mooi is van die waarheid. Wanneer ons met die waarheid kom, mense kan nie met die waarheid stry nie. En dis hoekom hierdie mense ook, hulle het gesien, maar dit is nie dis wat waar, God. As jy gaan kyk na die oud, ons is in die oud testament, maar as jy gaan kyk na die wet en die profete, dit is wat God vir hulle voorgeskryf het as 'n volk, hoe hulle mekaar moet hanteer. En hoe kan hulle moet dit skryf? Hulle belei hulle is Godse volk. Dan moet hulle ons optree soos Godse volk. En dan vraag hulle hieronder die hartseer vraag, het jy dalk onrecht teenoor iemand gepleeg? En dan die meeste van ons, indien ons eerlik sal, sal ja moet antwoord. Wat verhoed jy om selfs op hierdie stadium, in een meerder of minder mate, dit wat nodig is, te gaan terugbetaal? Dit wat jy aan iemand verkeerd gedoen het. Ten aangekom het. En ek denk een mens moet in jou huis begin. Mens moet daar in jou nabij kring moet jy begin en kyk, hoor hier so, wat het of wat doen ek nou, verkeerd om iemand te onderdruk, en begin iets daar te doen, sodat ons beter en meer oprecht iets buiten kan gaan doen. Ja, dit is baie belangrijk wat jy dit sê, ek meen baie van ons wat nie die Adventiste kerk het, kom hier in die wereld groot geworden, ons het gaan drink tot watertijd in die nacht, vanavond as jy by die huis kom, dan word die vrou en die kinders gevloek en geskree, want hulle moet jou nou uitlos, en die seer kry wat jy aan hulle gedoen het, terwyl hulle nog daar is, kan hulle dit recht maak, maar amen. Jy kan dit nie los nie, en jy moet nou maar jou trots in jou sak steek, en gaan sê, hoor, vir die wat ek julle veroorzaak het, wil ek sê, jammer, en ek wil ons moet voor en toe beweeg gaan hier, so dit is goed, is wat hy kan doen. Amen. Iemand wat nog iets wil antwoord op dit? Iets wat ek net wil sê van dinsdag, wat vir my so baie mooi was, is hoe Nehemia nie bang was om te staan vir dit wat reg was nie. En dit sê hier so, dat hy in die proces, daar is mense wat in gehoe plekke was, wat vir hom groot moeilikheid kon veroorsaak het. Maar hy was nie bang nie, hy het gesê, ek sal staan vir wat reg is, maak jy saak wat nie. En ek denk, dit is vir my rarig een baie mooi voorbeeld. En wees ons hoe mooi sy hart, hy was baie verontwaardig, dat hulle dit aan hulle eie broers doen. Ja, hulle die wet aan hulle kant gehad, hulle kon slaaf van hom, maar kom man, kan ouwens have a heart, soos wat hulle in Engels sê. Hy was verontwaardig gewees en het gestaan daarvoor, baie, baie mooi, ja. Ok, gaan ons dan woensdag toe. Nou, woensdag is baie interessant. Dit sê een eed, in Engels sê een eed en oath, selfde ding, nie? Maar as ons dan nou Nehemia 5 vers 12 en 13 gaan lees, kom ons lees om. Daarop sê hulle, ons sal dit teruggeen, en niks van hulle vorder nie. Ons sal net so handel soos u gesê het, en ek het die priesters geroep, om hulle te laat sweer om volgens hierdie woord te handel. En luister nou wat sê hy so. Ook het ek my boesem uitgeskit en gesê, mag God so elke man uitskit, wat hierdie woord nie bevestig nie, uit sy huis en uit sy besittings, en mag hy so uitgeskit en leeg wees. Toe sê die hele vergadering, amen, en hulle het die Here geprys, en die volk het volgens hierdie woord gehandel. Nou goed, hulle het in die eerste plek het hulle ingestem en gesê, in vers 12, daarop sê hulle, ons sal het terugkeer, en niks van hulle vorder nie, ons sal doen precies soos wat hy gesê het, maar dit was nie vir hom genoeg geweest. Toe gaan hy, en hy spreek een vloek oor hulle uit, as hulle dit nie doen nie, staan op, hy vat sy kleren, en hy skit sy kleren, hy sê, so sal die een uitgeskit word, hy plaas een vloek op hulle, hy sal van al sy besittings sal hy uitgeskit word, as hy nie hierdie dinge doen nie. Ek denk, hy het miskien teruggedink aan hierdie volk, wat gebeur het by die berg Sinaï, toe hy die 10 gebooie ontvang het, toe God het met sy eie stem van die berg af, met al die mag en kracht wat hy gesê het, was hulle vinnig om te sê wat, ons sal doen wat hy ons beveel. Toe gaan Moses op in die berg, was kaas 40 dae gewees, en daar het hulle klaar begin oreer met afgehoor, en afgehoor gemaakt en het aanbid. So, dit was nie vir hom genoeg geweest dat hulle net die woord gee nie. Hy het ook hierdie vloek oor hulle uitgespreek, dat hulle seker kan maak, dat dit sal so gebeur. Nee. Die vraag is maar, hoekom een vloek aankondig?
Dan sê dit Nehemia het sy klere in 'n bondel by mekaar gemaak en uitgeskit om simbolies aan te dui dat die persoon wat nie die belofte nakom nie uit sy besittings uitgeskit sal word. Diegene wat dus nie hierdie eed sou nakom nie, sou ook alles verloor het om die belangrikheid van hierdie eed te beklemtoon. Dit is 'n groot seer vir hom gewees dat armlastige mense nog verder onderdruk word. En ons sien dit ook recht hier die Bybel waar die Here dit aanspreek. Nou, as ek net hier kan inkom, David, dit gaan vir my weer terug na die uitdra van die evangelie boodskap op, wanneer jy met iemand gepraat het, en hy sê, ek hoor wat jy sê, jy het my oortuig, dan is ons happy, en ons los dit partytjie net aan. Ons vat nie die punt huis toe en sê van, is jy nou bereid om jou hart vir die Here te gee, kom ons bid saam, wanneer kom die kerk toe? Gaan ek jou Sabbat in die kerk sien. Jy weet, ons sê net ook nie, jy het nou gehoor, nou los ons om maar dat Gods water oorgaat. Ons moet bietjie daai, ons moet die verdere stap vat. Ons moet daai verdere stap vat. Ja, en dit is precies wat hy gedoen. Vat daai man en laat hy 'n commitment maak. Ja. Want volgende week sien jy hom weer, dan sê, maar broer, jy het vir my beloof, jy kom kerk toe, hoe nou, ek dog dan jy die waarheid aangeneem. Laat hy ook tyd het om te dink, laat hierdie goed is wat hy voor commit het, laat dit in sy gedagtes moet draai. Ons moet daai punte huis en dit is wat Nehemia gedoen het. Yes. Hy het seker gemaak dat hierdie dan gaan uitgevoer word. Ja. En hy het gevat tot die uiterste, tot waar hy die beste dat kon doen. Nou, vir hierdie mense, in daardie tyd was dit baie belangrik gewees om 'n eed na te kom. 'N gelofte of 'n belofte. Ons kan byvoorbeeld 'n paar verse, hulle wys nou, vra hele paar verse hierso, Numeri 30 vers 20, Deuteronomium, Prediker, Leviticus, Genesis. Ek wil hê ons moet net Deuteronomium 23 vers 21 tot 23 lees. Rian, kan jy hom vir ons lees? En dan as leraar vir ons Prediker 5, Ecclesiastes 5 vers 4 en 5 kan lees asseblief. Prediker 5 vers 4 en 5 en dan Rian Deuteronomium 23 vers 21 tot 23. Hy sê, as jy aan die Here jou God 'n gelofte doen, moet jy nie versuim om dit te betaal nie, want die Here jou God sal dit sekerlik van jou eis, en dit sal sonde in jou word. Maar as jy nalaat om te beloof, sal dit geen sonde in jou wees nie. Wat oor jou lippe gaan, moet jy hou, en doen soos jy aan die Here jou God vrywillig beloof het, wat jy met jou mond gespreek het. Net tot dan, he? Tot by 23, ja. Ja. Prediker 5 vers 4 en 5. Dit is beter dat jy nie beloof nie, as dat jy beloof en nie betaal nie. Laat jou mond nie toe, om op jou lichaam een sondeskuld te laai, en sê nie voor die gesand van God, dit was een vergissing nie. Waarom moet God toonig word, om jou te stem, en die werk van die hande verwoes? Van jou hande verwoes. Wat het daar so sê en wat het in Deuteronomium sê is basis dieselfde. Dis beter maak eerder nie belofte nie, as wat jy belofte maak en het nie nakom nie. As wat jy eed aflee en jy kom daar eed nie toe nie. Want jy laai jou vloek op jouself. Nee? Moet eerder nie beloof nie. Dan vra ons les praat nou hierso van spraak en van die krag in woorde. Dis ook belangrik dat ons, en dat het ook belangrik is dat ons dade ons woorde weerspiel, maar dan is daar baie mense wat sê byvoorbeeld nou pas op wat jy sê, want jy gaan 'n vloek oor iemand uitspreek as jy ietsie negatief sê. Hoe voel julle daaroor? Verstaan julle wat ek bedoel? Waar ek sal byvoorbeeld sal iemand sê 'n grap maak en sê jong, 'n simpel voorbeeld, breek 'n leg, dan sal die persoon sê ek vervloek wat jy nou vir my gesê het, daai boosheid, want jou woorde gaan het ek my been breek. Waar mens hierdie gedagte vat, wat die mens in Spreuke 18 vers 21 en Jakobus 3 vers 1 tot 12, waar mens hierdie goed kry in die Bybel, waar het bietjie te ver vat. Voel ek, of hoe dink julle? Ja, daar is gevalle, David, ek weet, baie van die charismatiese kerke daar buiten is baie gestel daarop van woorde het krag, en hulle spreek seëninge oor mekaar uit en al sulke goed. Maar weet jy, die woord het krag. As jy heeltyd vir 'n kind vertel, die kind is stupid, die kind is stupid, die kind is stupid. Die meeste van die kinders gaan daaraan begin glo en hy gaan nie presteer op skool nie want sy ma of sy pa sê heeltyd vir hom hulle stupid. Jy gaan nou wel die uitsondering kry van iemand wat sal wys ek sê hoe wys ek is nie stupid nie en hy sit ekstra effort in om te leer en hy presteer baie goed.
maar oor die algemeen, ja, woorde het kracht. En ek weet, ons het groot geword onder die boerenvolk van oud, en ek dink ons is maar baie soos die Israëlite. As een persoon vir jou gesê het, hy gee jou sy woord, dan kon jy geweet het, die ding gaan gebeur. Jy weet, al was die type van trots in die ouse woord, en jou naam was net so goed soos wat jou woord is, verstaan jy? En dis die ding wat jy mal, jy weet, mense sal met jou contracte aangaan en alles, en dan loop jy nog steeds onder deur, anders as wat die contract gesê. Maar in die oudheid, ek weet, onder die ons woord mense, jou woord was jou eer gewees. As jy nie jou woord gestand gedoen het nie, dan het jy vannacht bekend gestaan as 'n onbetrouwbare persoon. Ja. So, een mens moet voorzichtig wees wat jy sê. Spreuke 18 vers 21 sê, en jy help my verstaan wat hierdie beteken. Dood en lewe is in die mag van die tong, en elkeen wat het graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Marieke? Woorde het krag. As jy iemand sleg gaan praat, soos wat Brianna gesê het, ons weet nie wat in ander mense se lewe aangaan nie. En dit wat ons aan hulle sê, kan ook die laaste ding wees dat hulle kan breek. En ons het ook die vermoë om iemand dood te maak. Dalk nie fisies dood te maak nie, maar binne dood te maak. En ook ons gaan verantwoordelik gehou word vir dit wat ons sê, en dit kan ons die ewige lewe of die ewige dood veroorsaak. So, ek dink dit is dalk wat een van die betekenisse van daai vers kan wees. Baie dankie, Lera. Is net soos Rian en Marieke nou gesê het, en ek wou bygevoeg het, don't treat people as they are, but treat people as you want them to be, en dan gaan hulle groei. As wat jy vir hulle sê, jy is stupid. Behandel het soos jy wat jy wil heel. Ja, jy is slim, en jy kom aan, jy weet, okay. En dan gaan hulle aankom. Okay, amen. Ek voel, oor hierdie idee van, pas op wat jy vir my sê, want jy gaan een vloek oor my uitspreek. As ek een kind van die Here is, kan enige iemand enige vloek oor my probeer uitspreek, dit gaan absoluut niks beteken. Is dit nie so nie? Mm-hmm. My God is toch groter, ek hoef nie nou te sê, soos een toorwoord, in die naam van, en ek wil nie die Here se naam gebruik nie, in hierdie naam vervloek ek wat jy nou vir my gesê het, en ek skei ons vir my al weg, en dis nie toorkinsies nie. Ek het vertrou my Here, sê wat jy wil, trou my vervloek, dit gaan niks aan my maak, want ek is 'n kind van die Here. Julle verstaan my siening. Maar dan hierdie gedeelte waar het ook sê, dat ons dade ons woorde weerspeel. Hulle sê hierso, hoe baie mense is nie al van Christenskap afgesit deur woorde wat christelik geklink het, maar nie deur die dade ondersteuning geondersteun was nie. Hulle sê mos, don't talk the talk, walk the talk. Nee, walk the talk. Dit wat jy sê, dit moet jy doen. Selfs as wat jy nou gesê het. En ons wat ons self voorgee as kinders van God, moet toch soos Christus optree. Dis wat een Christen is een volger van Christus. En Christus sy dade het gepas by sy woorde. Amen. Die vraag jy onderdink na oor wat indruk jou woorde op ander mense maak. Hoe kan ons leer om baie versigtig te wees wat ons sê, wanneer ons dit sê en hoe ons dit sê? Hoe sal julle sê? Wat gaan ons behoed wees? Die enigste manier is om nie te dink met jou mond oop nie. Moet nie begin praat nie. Tel tot 10 of 100 of 1000, wat ek al jy moet doen voor jy jou mond oop maak. Ja. Ek dink die grootste fout wat die meeste mense maak rondom hierdie, is wanneer ons in situasies is, dan roep ons uit na die Here en ons sê, Here, asseblief, as jy my hier uithelp, beloof ek jou, ek gaan vir jou werk, of ek beloof ek gaan dit vir jou doen. En mense, ons weet nie wat ons oor onszelf doen, as ons dit, daai beloftes aan God maak, en as hy ons gered het, en dan draai ons al vergeet, ons jyn te mal van wat ons gesê. Dit is waar hy sê, moet eerder nie beloof nie. Moet eerder nie beloof nie. Laat jou ja, jou ja, ja wees, en jou nee, jou nee. Mag die Heere ons kracht gee, om te doen wat ons gesê het, ons vir hom gaan doen, nee. En ek denk ook net om by te voeg wat leraar gesê het, waar nou gesê het, dat dink voor jy praat, basis. En soms kom ons in situasies waar ons nie gaan dink vir ons praat nie, want die druk van die oomblik gaan oorweldigend wees en ons gaan dinge sê wat mense gaan seermaak. En ek dink die belangrike ding is om verantwoordelikheid te vat vir dit wat jy gaan sê het, en na daai persoon te gaan om verskoning te vra. En nie om verskoning te vra nie, maar om te wys dat jy regtig jammer is. Amen.
Ja, want partykeer kom woorde uit en mens het nodig om te sê, hoor ek is jammer, ek was nou rarig baie pathetisch geweest. Ek is baie jammer, ja. En miskien een chocolate koop of, ek nie chocolate nie, een health bar koop of iets. Nie. Reg, nog iets wat iemand wil sê voor ons aanskryf? Goed, donderdag, Nehemia, sy voorbeeld. Ok, Nehemia sy voorbeeld. Dit is baie interessant hoe Nehemia geweier het om die brood van die goveneers te vat en vir hom was die werk van die Here belangriker as enigiets anders. Okay? Hy wou ook nie sy eie koninkryk bou, want hy was 'n goveneer. Hy kom as rente gevraat, hy kom as dit, hy kom as dat gevraat en gekry het. Van die volk af, ja. Maar hy het vir 150 mense kos verskaf. Ek vergeet, ek dink het was 'n bees en 6 skaap en wat ook al was het vir die dag. Uit sy eie sak uit. Uit sy eie sak uit het hy allemaal gevoer en hy het armer geword na die tyd. Hmm. Jy weet, hy was nie ryker na die tyd nie. So vir Nehemia, die werk was die belangrikste ding. Hmm. Hy wou nie gehad dat mense moet sikkel of wat ek al om hierdie werk te doen. Alles wat ek kan gee, gaan ek gee. En sy prioriteit was vir die Here se werk. En nie om sy eie koninkryk te bou nie, maar die Here se koninkryk met wat hy het. Amen, amen. Kan ons hierso van vers 14 tot 19 lees? Sure. Om een mooi af te ronde. Ja. Ook van die dag af dat ek aangestel is om hulle goveneer te wees in die land Juda, van die 20ste jaar af tot die 32ste jaar van koning Artasasta, 12 jaar lang, het ek en my broers die brood van goveneers nie geëet nie, terwyl die vorige goveneers wat voor my was, die volk swaar belas het en van hulle brood en wyn geneem het, daarna 40 sikkel silwer. Hulle mense het ook heerskappy gevoer oor die volk, maar so het ek uit vrees vir God nie gedoen nie. En ook by die werk aan hierdie muur het ek volhard sonder dat ons grond aangeskaf het, terwyl toch al my mense daar by die werk versamel was, en die jode, die leiers, die 150 man, sowel as die wat uit die heidene rondom ons na ons toe gekom het, was aan my tafel, en wat vir elke dag berei is, 1 bees, 6 uitgesoekte stuk skynsvee, en voels, is berei op my koste, en elke 10 dae allerhande soorte wyn en oorvloed, en daarby het ek toch die brood van goveneers nie geëet nie, omdat die dienst zwaar was op hierdie volk. En dan bid hy so, hy sê, dink my God, my ten goede aan alles wat ek aan hierdie volk gedoen het. So, hy het vir die volk, so dat die volk nie nog erger belast moet word of hulle is nie, het hy niks van hulle afgevat nie. Hy het die recht gehad. Weer eens, het hy die wet aan sy kant gehad. Hy kon as goveneer, kon hy daar die fondse van hulle afgekry het. Hy kon sy kos van hulle afgekry het. Maar hy het nie die wet toegepas nie, omdat hy goedgesind en goedhartig teenoor hierdie mense was wat gesikkel het. So hy was 'n voorbeeld gewees. Dit wat hy vir hulle gevra het om te doen, het hy net gevra om te doen sonder om self so te maak. Maar dit is wat baie leiers doen, is dit nie? Hy was self die voorbeeld gewees. Excuse, ek het nou basis oorgevat daar. Nee, okay? Is reg. Sien dat ons reeds vers 19 gelees het, dis die tweede vraag. Vers 19 sê, dank my God ten goede aan alles wat ek aan hierdie volk gedoen het. En die vraag daar in die middel is, wat sê hy hier en hoe het dit op die evangelie betrekking? En het laat my onmiddellik dink wat Jesus vir die mense gesê het. Ek het sommer hier so reeds, Matteus 6 vers 19 tot 21. En het sê, moenie vir julle skatte by mekaar maak op hierdie aarde, maar waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie, maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel en nie, en waar diewe nie inbreek en steel nie, want waar julle skatte is, daar sal julle hart ook wees. Dit is baie duidelik dat Nehemia se hart was waar die werk was, en nie om by sy aardse skatte of sy eie koninkryk wat hy hier so wou bou nie. So dis amper asof in vers 19 wat hy vir die Here sê, Here, onthou asseblief om my bankrekening in die hemel, jy weet, die dinge daar te sit. Want God beloof dit, nie? Yes. So, God beloof dit.
Dit is so mooi. En hierdie vraag op die einde van die dag, ek wonder of jy vir ons Filippense 2 vers 3 tot 8 kan lees asseblief. Filippense 2 vers 3 tot 8. En die vraag hier is so, op watte manier kan jy nou in jou eie lewe die selfopofferende beginsels openbaar wat hier aangedui word? So kom en sien, wat se selfopofferende beginsels is in hierdie Filippense 2 vers 3 tot 8? Filippense 2 vers 3 tot 8. Moenie iets doen uit selfsug of uit ydele eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor as ons af as homself. Julle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander se. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk geword en in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. So, dit is so belangrik dat ons hele lewe vir die Here gee. Alles wat ons doen, jy weet, selfs as ons besluit, ek wil nou 'n kar koop of ek wil nou 'n kombi koop. Hoekom koop ek 'n kombi? Ok, ek koop 'n kombi want nou kan ek meer mense inlaai kerk toe, of ek doen dit want dit gaan my bediening so help, of wat ek al. So ek dink altyd aan die bediening en nie aan my eie koninkryk nie. Amen. Tot die punt van die dood wat Marietjie gesê het. Amen. Wat is my so mooi, dit sê so wat ons moet doen, ons moet nie doen ek selfsug nie, ons moet die ander ene meer eer gee, dit sê so ons moet die ander ene, omsien ook na die ander ene se probleme, dan sê, want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was, en dan word hierdie gesindheid van Jesus genoem, hy wat gelyk met God was. Hier het nie beskou iets waarin ons vast en het laat gaan. Homself verneder en 'n geskape wese geword. En nog verder het homself verneder en het 'n mens geword. As mens het homself nog verder verneder gehoorsaam geword. Gehoorsaam tot die dood en net so my enige dood, die dood in die kruis. Jesus het heel het afgestap en homself minder en homself leeggetap. En dit is die voorbeeld wat hy vir ons gestel het. Ons moet homself minder ag as die ou wat ons die laagste ag. En die persoon se voete was basies. Daar's 'n gesegde wat sê, gee totdat dit seer maak. En dit is wat ons moet onthou. Gee totdat dit seer maak. Maar dit is 'n gawe van God af. Dit moet nie onder dwang wees nie. Dit moet iets wees wat spontaan uit jou uitloop. Dit moet nie iets wees wat mens hard probeer, ook moet nou probeer om mense te help nie. Dit moet iets wees wat as gevolg van die liefde van God in my hart, dat dit spontaan uitloop, ek wil mense help. Soos dit wat gebeur het met Nehemia gesien het wat die volk gedoen het, dit het hom baie verontwaardig, dit het sy hart seer gemaak. In teendeel wil ek daar sê, jy weet, as ek hospitaal besoek doen, ek is nie baie lief vir hospitaal besoek nie, maar ek druk myself om dit te doen, ja. en nou is ek meer lief vir hospitaal besoek, omdat ek my daar indruk, en ek, yes. Al maak het seer, ek gaan probeer, you know, nee, wow, sorry, dit is nie my gave nie, jy weet, niemand het meer gaves om jou, as jy na ete, sabbatmiddag, het niemand gaves nie, do you know what I mean? Ja, hulle net die gave van SMS, sabbatmiddag, slaap nie, maar ja, ons praat nie nou daar oor nie, ja. Miskien in 'n ander les, nee. Dan kom ons by Vrydagse gedeelte, ek wil graag hierdie, in die boek Prophets and Kings in die aanhaling bladsy 648 wil ek vir ons lees wat basies vir ons mooi gaan sê wat ons hier bespreek het. Toe Nehemia van hierdie wrede verdrukking gehoor het, was hy baie verontwaardig. Ek was baie verontwaardig toe ek hulle geroep en hierdie woorde hoor, sê hy. Hy het gesien dat indien hy daarin wou slaag om die onderdrukkende gebruik van die vordering van skuld te laat ophou, hy een besliste standpunt vir wat reg is, sou moes inneem. Met sy kenmerkende energie en vastbeslotenheid het hy aan die werk gespring om verligting vir die broeders te bewerkstellig. Dit was regtig 'n baie mooi lesie gewees. Hier is ons vraag onder vier vraag, waarna julle ouens by die huis kan gaan kyk en bykie oor gaan dink. Dit praat alsof van Jesaja 58 vers 3 tot 2 waar die mense sê, ons vas, maar jy hoor het, en hy sê die Here, o, jylle vas, maar jylle slaan met die vuis.
Jullie onderdruk mensen, dit is niet die vast. Nee, ek verkies die vast wanneer jy vir die hongere kos gee. Dieselfde woorde wat Jesus gesê het, as jy vir my kos gegee het, as jy aan hom kos gegee het, jy het net soveel aan my gegee, vir verlede kwartaal se lesie. So, baie, baie prachtige lesie, en ons baie uitgeleer. Baie dankie dat jy hele bos ongesluit het, baie dankie ook vir my span, ons waardeer elkeen sy bydra, en ons kamera span aan die achterkant, baie, baie dankie vir julle ons in die achterskerms, dankie in die Seemlig Adventiste Kerk, hier so en welkom, dat jy hierdie perseel ook vir ons beskikbaar stel. Dankie dat jy ingeloer het, voordat ons natuurlijk gaan kubaai sê, wil ons graag eerst afsluit met een gebed. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir die voorreg om hierdie lesie saam te kan bespreek. Help asseblief, Here, dat ons het ook sal uitleef en toepas in ons levens, sodat ons u wederkoms kan verhaas. Ons bid het asseblief in Jesus' naam. Amen. Gods ryke seën, tot volgende week.